Een tijd van stilte, vrede en rust in God. Koninkrijkstijd, week 5. 2 Korintiërs 8 vanaf vers 7. Aangezien jullie alles in oorvloed het, geloof, die gave om jullie woord te doen, kennis van God, onbeperkte ijver en ons liefde vir jullie, wees dan ook in hierdie liefdeswerk oorvloedig. Ek gee nie 'n opdrag nie, maar ek wys julle op die ijver van ander, om daardoor die oprechtheid van julle liefde te toets. Julle ken die genade van ons Here Jesus Christus. Hoewel hy ryk was, het hy ter wille van julle arm geword, sodat julle deur sy armoede ryk kon word. Nou wil ek julle net raad gee om julle te help. Julle was verlede jaar nie alleen die eerstes wat iets gedoen het nie. Julle was ook die eerstes wat gewillig was om iets te doen. Maak die werk nou ook klaar. Die ijver om uit julle beskikbare middele die insameling af te handel, moet net so groot wees as die gewilligheid waarmee julle dit begin het. As die goeie wil daar is en iemand gee volgens wat hy het, neem God die gave aan. Hy verwag nie van hom wat hy nie het nie. Ek bedoel nie dat julle gebrek moet lei om ander te help nie, maar sodat daar ewewig sal wees. Moet jylle wat nou oorvloed het, die help wat gebrek lei. As hulle weer oorvloed het en jylle gebrek lei, kan hulle jylle weer help. So kom daar ewewig. Daar staan ook geskrywe, die met baie het nie te veel gehad nie, en die met 'n bietjie nie te min nie. Aangezien jylle alles in oorvloed het, geloof, die gave om jylle woord te doen, kennis van God, onbeperkte ijver en ons liefde vir jylle, wees dan ook in hierdie liefdeswerk oorvloedig. Ek gee nie 'n opdrag nie, maar ek wys jylle op die ijver van ander om daardoor die oprechtheid van jylle geloof te toets. Jylle ken die genade van ons Here Jesus Christus. Hoewel hy ryk was, het hy ter wille van julle arm geword, sodat julle deur sy armoede ryk kon word. Nou wil ek julle net raad gee om julle te help. Julle was verlede jaar nie alleen die eerstes wat iets gedoen het nie. Julle was ook die eerstes wat gewillig was om iets te doen. Maak die werk nou ook klaar. Die ijver om uit julle beskikbare middele die insameling af te handel, moet net so groot wees as die gewilligheid waarmee jylle dit begin het. As die goeie wil daar is en iemand gee volgens wat hy het, neem God die gave aan. Hy verwag nie van hom wat hy nie het nie. Ek bedoel nie dat jylle gebrek moet lei om ander te help nie, maar sodat daar ewewig sal wees, moet jylle wat nou oorvloed het, die help wat gebrek lei. Dan, as hulle weer oorvloed het en jylle gebrek lei, kan hulle julle weer help. So kom daar ewewig. Daar staan ook geskrywe, die met baie het nie te veel gehad nie, en die met 'n bietjie nie te min nie. Kom ons oordink nou die woord. Wat leer hierdie gedeelte ons oor God se vrygewigheid aan jou en my? Hoe leef ek en jy hierdie vrygewigheid uit in ons lewe van elke dag? Bid en vra die Here God om jou meer vrygewig te maak en so jou gawes diensbaar te maak in sy koninkryk.